Goeiemôre almal. My naam is Koert Jordaan. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name, Koning Jesus Christus. Ek vertrou dat gaan almal goed met almal en ons vertrou ook die Here dat vandag geseend sal wees en ook vertrou ek die Here dat hy my mond sal wag vir my mond sal sit, my tong sal knoop, dat dit wat vandag op my hart gelê word, dat die Here ook die saad sal saai in elkeen se hart. Ek vertrou die Here dat hy deur die krag van die Heilige Gees ook almal ontvanklik sal maak en deur sy Heilige Gees sal oortuig vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Ek wil vir almal dank vir die voorreg om wel 'n Christelike geestelike pad saam met almal te kan stap. Ek maak dit weer duidelik vanoggend dat almal het elke liewe persoon het 'n geestelike reg, 'n godsdienstige reg om my van my te verskil, en baie, baie belangrik, jy kan jou ore aan baie, baie mense uitleen hier buitenkant, jy kan jou ore aan YouTube uitluister, jy kan, hier's baie geestelike leiers, hier buitenkant, wat baie dinge sê, en baie dinge voorstel, en baie dinge mense in rigtings indryf, maar op die einde van die dag wil ek vandag weer eens kom, na die kern van ons geloof, en dit is, om God se stem te hoor, die Heilige Gees, en dit wat jy hoor, dit wat jy ervaar, dit wat jy beleef, dit wat na jou kant toe kom, of het van my afkom, of het van YouTube afkom, of het van een of ander geestelike, christelike leier die buitenkant, of het jou pastoor is, jou dominee, waar jy ook al leiding kry, is my gebed vandag, dat die Here jou hart sal ontvanklik maak, dat jy sal hoor wat ek vir jou te sê het vandag. Dit is vir die Here baie, baie belangrik, dat hoe nader ons kom aan die tye voor Jesus Christus terugkom, aarde toe kom, waar die trompet blaas, gaan daar baie mense baie dinge sê, en baie mense, jy gaan valse Christusse kry, jy gaan baie valse profete kry, jy gaan baie mense kry wat in die naam van die Here praat en optree, sonder dat God hulle opdrag of toestemming geet, of hulle die gesag of die autoriteit gegeet om dit te doen. Baie mense gaan praat in die naam van die Here, baie mense gaan optree in die naam van die Here, baie mense gaan allerhande dinge wil doen in die naam van die Here, sonder dat God vir hulle opdrag of toestemming geet, en al hoe jy gaan weet, wat is die waarheid, is wanneer jy het met die stem van die Heilige Gees kan staaf en bevestig. My liewe broer en sister, as ek vandag vir jou sê, spring in die vuur, gaan jy in die vuur spring? Nee, Koert, ek gaan nie in die vuur spring nie, maar weet jy, ek praat nie altyd oor alles nie, maar ek toets alles, alles wat ek hoor, alles wat ek ervaar, alles wat ek beleef, elke visioen, elke droom, elke boodskap, elke uitnodiging, wat ek hier buitenkant ontvang, raak ek stil oor, en ek gaan leer dit voor die stem van die Heilige Gees, en ek staaf en bevestig het, my liewe broer en sister, ek kan vandag vir jou sê, daar was telke maal in my lewe, wat ek nooit sou gestap het, as ek my eie kop gevolg het, maar daar waar ek stil geraak het, wat ek die Here deel gemaak het van my besluit en keuses, waar die Here vir jou sê, nee, jy gaan nie noord nie, vat oos, daar is 'n doel en 'n rede, dan gaan ek daai rigting, en ek wil vandag vir julle sê, so waar is wat al God in die hemel is, dat op staan op vir Jesus, voor daar 'n brief geplaas word, voor daar 'n voice note uitgaan, voor daar 'n video gemaak word, word het gestaaf en bevestig deur die Heilige Gees, deur die stem van die Heilige Gees, en ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek spreek hier buite, want ons moet verantwoordelikheid vat, en ons wil graag hê dat God se seën en sy vrug en sy hand daaroor is, want op die einde van die dag, as God vir jou is, wie kan teen jou wees, en baie belangrik, as jy in gehoorsaamheid optree, en of jy praat in gehoorsaamheid, of gaan waar die Here jou stuur om 'n opdrag uit te voer, of 'n boodskap te bring, en jy's in gehoorsaamheid, dis al wat saak maak, op die einde van die dag, jy is in gehoorsaamheid, gehoorsaamheid is vir die Here baie, baie belangrik, as ons kyk na Saul ook, gaan kyk vandag in die woord, na Saul, daai man het sy hele koningskap, is van hom al weggeskeer, weggevat, hoekom? Deur ongehoorsaamheid, by God gaan alles oor gehoorsaamheid, en as jy jou Bybel ook reg verstaan, as jy jouself as heilige offer vir die Here gee, dan sterf jy in jouself, jy gee jouself as 100% heilige offer vir God, Romeine 12 vers 1 tot 5, Johannes die Doper het gesê, jy moet minder word, en God moet meer word deur jou, nou baie, baie belangrik, jy moet die stem van die Heilige Gees kan hoor, my liewe broer en sister, as jy nie met God kan staaf en bevestig wat rondom jou aangaan nie, dit wat jy hoor, dit wat jy sien en dit wat jy beleef hier buiten nie, gaan jy nie weet wat is die waarheid nie. Jy gaan soos 'n afkop hoender hierdie hele wêreld vol hardloop en jy gaan nie weet wat 'n rigting nie. Jy gaan
Dit is net so goed, jy gaan na oorlogveld toe sonder 'n geweer. Jy gaan agter mense aan hardloop en ek gee nie om of die persoon wit, bruin of swart is nie. Ek gee nie om of hy Afrikaans, Engels, Noord-Soeto of Zulu praat nie. As jy nie met die Here staaf en bevestig nie, gaan jy 'n pad stap. Jy gaan heel moontlik agter mense aan hardloop wat totaal en al vir 'n val bedoel is. Baie baie belangrik. Daar's 'n skrif in die woord wat ek graag vandag met almal wil deel. Ek deel dit met julle. Die skrifie sal jy kry in Spreuke 14 vers 12. Spreuke 14 vers 12. Daar is 'n lewenswyse wat vir 'n mens reg kan lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. Nou my liewe broer en suster, daar's 'n rigting wat vir jou heel moontlik kan reg lyk, wat vir jou reg klink en reg lyk, en jy kyk op na mense en jy loop agter mense aan en hierdie persoon praat wat jy van hou en Jannie, jy stem saam, maar op die einde van die dag, ek sê nie vandag vir jou luister na Koert Jordaan nie, ek sê nie vir jou luister na enige persoon hier buite of luister na YouTube nie, wat ek vir jou sê, God in die hemel hoor my, die leiding wat ek vandag na jou toe bring, jy moet God se stem kan hoor. Maak nie saak wie op jou pad kom nie. Jy moet kan staaf en bevestig met die Heilige Gees in jou hart. Die kaf word van die koninkryk deur die stem van God. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. My liewe broer en suster, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Daar's 'n doel, daar's 'n rede hoekom die Here dit in sy woord sê. En baie baie belangrik, as enige persoon na jou toe kom om en hy profeteer goed oor jou uit of ek sê vandag vir jou, ek gaan saam met jou kerk toe en ek vat 10 Christen uit jou kerk uit, nadat ons saam kerk bygewoon en haal ek 10 Christen uit jou kerk uit en ek sê vir jou, luister, een van hierdie 10 wat hier voor jou staan is vals, wat die een is vals, gaan jy nie vir my kan sê wat die een is vals, as jy nie die stem van die Heilige Gees kan hoor, ek wil vandag vir julle sê, dit is kritiek, dit is baie, baie belangrik, ek vat ook volle verantwoordelikheid vir dit wat uitgaan, vertaal jy, die woord sê in Jakobus 3 vers 1, laat nie almal van ons moet leermeester wil wees, want ons gaan anderste beoordeel word. My liewe broer en suster, as jy die woord lees, ek gaan nou vir jy die skrif gee, as jy lees in die skrif, Matteus 13 vers 41, tot 43, ek gaan dit sommer vir jy lees, Matteus 13 vers 41 tot 43, dit is wat gaan gebeur, want die trompet blaas en Jesus Christus kom af. Luister mooi wat die woord hier sê. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur, nê? En hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het. So as jy verantwoordelik is dat daar mense doodgaan, as jy mense mislei, as jy mense in sonde dryf, gaan jy pa staan daarvoor. En almal wat die wet van God oortree, my liewe broer en suster, hoe weet jy wat sonde is? Wat sien jy as sonde? Wat sien Koert as sonde? Wat sien God as sonde? Dit is hoekom die Bybel, dit is hoekom die Here vir ons die wet en gebooie vir ons gee, om vir ons te leer wat is reg en verkeerd. My liewe broer en suster, ek is vol van die Heilige Gees en my geloof is sterk in die Here. Maar die Bybel leer vir my, ek kan nie nou opgaan, nou gaan ek na allerhande toordokters en heksery en sagomas en allerhande goed toe nie. Hoekom doen ek dit nie? Want die Bybel sê vir my byvoorbeeld in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, ek mag dit nie doen nie. Die wette leer vir my, ek mag nie skinder nie, ek mag nie wraak neem, ek mag nie my naaste op hulle trap of hulle uitbuit of hulle bedrieg nie of steel nie. Die wette leer vir my, ek kan nie by 'n hond slaap nie, ek kan nie by my ma slaap nie, ek kan nie met ander man slaap nie, ek kan nie rond slaap nie. Die Bybel leer vir ons wat God van ons verwag. My liewe broer en suster, dit is belangrik dat ons terug beweeg na God. Ek wil vandag vir julle sê, en luister baie mooi wat die Here vir my sê, ek wil net daai skrifie gou klaar maak. So daar sê die Here, hy sê die seun van die mens sal sy engele uitstuur en hulle sal in sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree. Luister mooi. En sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie oor het, moet luister. My boetie en sissie, dis kritieke skrifte wat die Here vir my gegee het hier buite kan. Ek wil vandag vir jou sê dat 'n skrif wat baie baie naby aan my hart gedruk word was die volgende skrif. Die Here het vir my 'n skrif gegee en ek wil vandag vir julle sê dat dit baie baie belangrik. Ons mense, luister mooi wat ek vandag wat op my hart gedruk word. Ons mense sal moet begin agslaan op die Here.
Ons sal moet terugbeweeg op God se vlak. Ons sal moet selfondersoek doen. Ophou vinger wys na die regering en na almal hier om jou. Jy sal moet selfondersoek doen, terugbeweeg tekenbord toe en op God se vlak terugkom. Jy gaan met die stem van God moet praat. Jy moet seker wees jy kan met die Here praat met, jy is in suiwerheid en heiligheid, my boetie en sissie, jou lewe bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit jou liggaam, elke afdeling moet gesuiwer wees, gees en vlees, 2 Korintiërs 7 vers 1, gaan lees dit, jy moet vleeslik en geestelik gesuiwer word, van enige bose aanslagte en gevangenskap wat jy in Satan het, wat die boosheid in jou lewe, jy glo in die Heilige Gees, my liewe broer, sister, ek kan nie verstaan dat ons mense so onkundig is, ons het 'n gebrek aan kennis, ons is so onkundig, as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom, dit is asof ons mense slaap, dit is asof ons die vyand nie sien vir wie hy werklik is nie, jy glo in die Heilige Gees, jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, ja Kurt, ek glo in dit, Jesus Christus is jou koning, nou vraag vir jou, jy glo in die Heilige Gees, kan jy hom sien? Nee, ek kan hom nie sien nie, nou baie belangrik, nee, as ek vandag vir jou vraag, as jy dood gaan, waar wil jy in gaan? Jy wil graag hemel toe gaan, my liewe broer en sister, die plek waar jy in jy wil gaan is in gees, jy glo in God die Vader, wat op die troonstoel sit, die regverdige regter, die skepper van hemel aarde, daai God wat op die troonstoel sit, ons Vader, is in gees, hy is nie in vlees nie, toe jy tot bekeer kom, jy gee jou hart vir die Here, het jy Godse gees ontvang, die Heilige Gees, is dit in vlees of is dit in gees? Dit is in gees. Jy sien my liewe broer en sister, ons mense wil glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, ons wil glo in die hemel en ons wil glo in engele, maar ons wil nie glo in Satan, in sy bose magte, ons wil nie glo in demone nie, ons moet nie daaroor praat nie, ons moet nie praat oor Satan, ons moet nie praat oor die hel nie, en ek kan vandag vir jou sê, my liewe broer en sister, dis realiteit om ons, jy kan hulle nie sien nie, want jou geestes oog is toe, en dit waarin geloof in kom, jy moet glo in dit wat jy glo, jy moet die vyand kan sien, vir wie hy werklik is, en ek wil vandag vir jou sê, ons is op die punt, luister mooi wat ek vandag vir julle sê, ek praat hard en duidelik, ek praat met die autoriteit en gesag wat God my gee, omdat God lief is vir elke siel hier buite, elkeen wat hy geskaap het, hy is lief vir allemaal, hy het ons allemaal geskaap, hy elke boom, elke blaar, elke vrug, elke korrelkie sand, elke druppel water, die see en alles daar in die land en alles op die hemel, alles daar, boel, elke mens, elke dier het ons God geskaap, my liewe broer en sister, luister mooi, elke mens, elke dier, ons God, die God van Abraham, Isaac en Jacob, die God van koning van volke van nasies, wat gister, vandag, morgen altyd dieselfde is, die drenige God, Vader, Seun en Heilige Gees, het sy Seun vir ons gestuur, die Christus, die Seun van God, baie, baie belangrik, ons Vader in die hemel, sy Heilige Gees, het vir die maagd Maria swanger gemaak. My liewe broer en sister, is een van die grootste wonderwerke wat daar is, dit kan nie wetenskaplik bewys word, daar is nie antwoorde vir dit nie, want daar is geen ander gode, daar is geen mens wat dit kan doen, behalwe ons Vader, want ons Vader is in beheer van lewe en dood, maar die God wat ons aanbid en dien, het tot vir Satan, en sy bose magte ook geskaap, hulle was ook engele gewees, my liewe broer en sister, hulle was in gees gewees, en hulle het in opstand, en hoogmoed teenoor Vader gekom, hulle wou nie onder Godse gesag knie buig nie, en Vader het hom, met die derde van die engele uit die hemel uit gewerp, en soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval, en ja my liewe broer en sister, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye, om ons saam met hulle in die verderfing te trek, ek vraag vir julle vandag mooi, dit is tyd dat julle die handbrieke begin optrek, en begin glo in dit wat julle glo, en begin luister, soggens en saans stuur God sy profete na die mense toe, en die mense luister nie, mense stop nie met wat hulle bezig, hulle hardloop achter elke persoon hier buitenkant aan, en vervloek, en sê sleg, my liewe broer en sister, julle speel in Satan se kraal in, dit is wat Satan wil hê, die Here sê in sy woord, en as jy my dan nie wil glo nie, vat jou Bybel, of het 'n 1953 vertaling, 33 vertaling, of het 'n 83 vertaling, of het die lewende woord is, wat jy ook al wil gaan oopmaak, maak oop, gaan lees in Efesiërs 6:12, wie is jou ware vyand? Die Here sê, jou vyand, my broer, my sister, is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig,
So jou probleem, my liewe broer en suster, is nie teen wit, bruin en swart mense hier buite nie. Dit is die bose mag wat van binne af uit hulle uitmanifesteer. Dit is jou ware vyand. God het alles geskape. En elke persoon bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Nou baie belangrik, Jesus het vir jou geleer, 'n boom word aan sy vrugte geken. Of die man nou wit, bruin of swart is, of hy Afrikaans, Engels, Noord-Soto of Zulu praat, luister mooi, of in Suid-Afrika bly, na Amerika, Engeland of Israel, jy kyk na 'n persoon, en jy aan sy vrugte sal hy geken word. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dra, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Nou baie, baie belangrik, die basis is gelê deur ons koning, Here Jesus Christus. As jy glo vandag aan die Heilige Gees, en jy drink nie meer melk nie, jy eet vleis in jou geloof, dan sal jy begin luister die woord en die waarskuwings wat na ieder en elk van julle toe kom. God is nie 'n monster nie. Hy sit nie daar bo en slat ons met stok en gooi ons met klippe nie. Maar ons mense wil nie luister nie. Ons wil nie luister nie. Hier's baie geestelike Christelike leiers wat praat. Ons mense wil nie luister nie. Hier's soveel dwaallering. Hier's soveel mense wat allerhande goed sê en sleg sê en hulle toets dit nie met die woord van God nie. Hulle toets dit ook nie met die stem nie. Met die stem van die Heilige Gees. My liewe broers, sit te hoor nou wat ek vandag vir jou sê. So waar van God in die hemel is. Dat jy nie in jou kamer kan instap en vir God sê, Here, Koert het vandag dit gesê, Here, oom Angus Bagan het vandag dit gesê, Here, my pastoor, my dominee het vandag dit gesê, as jy nie binne jou kamer kan ingaan en dit staaf en bevestig met die Heilige Gees binne jou hart nie, met jou Bybelstudie wat jy Bybel lees en bid vir Here, wil ek vandag vir jou sê, jy het 'n ongelooflike groot probleem, en my raad vandag aan jou, bekeer, kom terug op God se vlak. Gaan doen selfondersoek, gaan terug tekenbord toe, nader tot God, Jakobus 4:8, nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind. Die woord sê, soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Wat help het my liewe broer en suster, julle kry hierdie hele wêreld as wins, maar julle verloor julle siele. Waar is die ryk manne tussen ons? Wat gaan jy betaal om die Heilige Gees te ontvang? Wat gaan jy betaal? Wat wil jy uithaal om 'n plek in die koninkryk van God te gaan kry? Jy gaan dit nie, daar's nie geld, hier's niks hier buite wat dit kan loskoop nie. God soek 'n opregte hart. En weet jy wat, as jy vandag opstaan, jy sê jy wil graag hemel toe gaan, jy kan nie jou brood aan albei kante gebotter hê nie. Dis waar Openbaring 3 vers 15, 16 kom, waar die Here vir jou sê, as jy lou, is jy warm, is jy koud, wat is jy? Want koud, as jy koud is, wat jy hierdie wêreld geniet, en jy's in die wêreld, en jy geniet jouself, dan weet jy waar jy in jou pad is, jy weet op wat die stoel jy sit. As jy wil lou wees, jy wil bietjie Here, koeksisters eet en koffie drink op 'n Sondag en absoluut verder niks vir die Here doen in die week en dit ook nie uitleef nie, dan as jy lou, my liewe broer en suster, jy hardloop soos 'n afkop hoender hier buitekant rond en God sê, hy gaan jou uit sy mond uitspoeg. Dis jou keuse. God wil jy, ons moet warm wees. Ons moet kan werk vir die koninkryk van God. Kyk, gaan kyk na Jesus, gaan kyk na Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus, man, gaan kyk na alles, gaan kyk na die manne, die voorbeelde wat hulle vir ons kom stel het, en gaan kyk jy weer waar jy in die lewe, en wat doen jy hier buitekant? My liewe broer en suster, luister na die woord van God, die Here druk het so sterk op my hart, hoe meer die mense nie ag slaan op die Here, en begin bekeer nie, my liewe broer en suster, ons moet begin afslaan op die Here. Ons moet begin rondom ons kyk, rondom ons, hoe gaan dit rondom ons? Word wakker. Kyk hoe lyk dit hier buitekant. Moenie met hatelike harte vervul word en met Satan mislei word hier buite nie. Dit wat jy hier buite sien, alles pinpoint na een woord en dis Satan en sy bose magte. Onthou, Satan kan geestelik aanval. Jy kan hom nie sien nie, hy kan jou geestelik aanval en jou emosies en al die tipe dinge, maar hy kan jou vleeslik ook aanval. Hy kan jou vleeslik aanval, my liewe broer en suster, en hoe doen hy dit? Hy manifesteer deur mense, hy misbruik mense as vestings om al sy vuil werk te doen. Al hierdie Casanovas, al hierdie mans wat kyk met hoeveel vrouens hulle kan rondslaap, hoeveel mense onheilig hulle Sabbatdag, hoeveel mense is besig met homoseksualiteit, hoeveel mense is besig met voorhuwelikse seks, kyk hoe syp ons, kyk hoe gebruik ons dwelms, kyk hoe ons besig met afgodsdienste, soos al hierdie broederbonders en vrymesselaars en roundtables en wat ook al daarmee betrokke is. My liewe broer en suster, 'n boom word aan sy vrugte geken, baie baie belangrik, en ek kyk na die vrugte wat binne jou is. Nou luister baie baie mooi, as ons nie die handbrieke gaan begin optrek
En begin terugdraai na die Here, om te terugdraai en om ag vir wie hy is en om verheerlik vir wie hom is en sy begin sy woord gehoorsaam. Die Bybel sê, wat help dit? Luister mooi, drink jou koppie koffie, luister wat ek sê. Hoor mooi wat ek sê. Wat help dit? Julle noem my Here, Here en julle gehoorsaam nie my woord nie. As julle die Seun van God, Jesus Christus werklik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Baie baie belangrik. My liewe broer en suster, luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Julle kan sien hoe lyk dit hier buitekant. En jy sal absoluut, absoluut dwaas wees om al jou antwoorde in vlees te gaan soek. Weet jy wat, ons soek iemand om met stokke te slaan, of het nou die president is, of het die regering is, of het 'n swart man is, of 'n wit man, of 'n bruin man, of het geestelike Christelike leier, of het die kerk is. Ons gaan soek fout met alles en allemaal behalwe onsself. En ek sê vandag vir jou, jy sal absoluut dwaas wees. Dwaas! Want jy weet nie wie jou ware vyand hier buit nie. My liewe broer en suster, ken jy die Heilige Gees? Ken jy die krag van God? Kom ek vertel, die naam van Jesus Christus is soos een groot tsunami, geen bose mag kan daar buiten staan nie. Geen bose mag kan daar teen staan nie. Maar jy met die vyand kan sien vir wie hy werklik is. Anders is jou geloof kragteloos. Jou Christenskap is kragteloos. Die woord sê in 1 Korintiërs 4:20, God se koninkryk is nie 'n klomp praatjies nie, is nie 'n koninkryk van praat nie. Dit is immer van krag. God sê in sy woord, jy moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Hou op luister na mense. Hier's baie mense wat vals is hier buite, baie mense wat mislei is, baie mense wat valse leerstellings aanhang en allerhande goed sê en doen, sonder dat God hulle opdrag gee. My liewe broer en suster, ek sien dit elke dag van my lewe. En al hoe ek het weet, is omdat ek met die stem van die Here kan praat. Omdat hy in my hart lewe, omdat hy vir my raadgewers gee wat saam met my hierdie pad stap. En dis hoekom ons geestelik so aangeval word in elke afdeling van ons lewens hier buitekant. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer word jy aangeval. Kyk hoe gaan dit hier buite, my liewe broer en suster. Kyk hoe word ons kerke aangeval. Kyk hoe word ons Christelike geestelike leiers aangeval. Weet jy wat? Hulle sit soos vlee in bome en wag vir 'n hond om te ontlas. Dit is hoe hulle lyk, dit is hoe die boosheid deur mense manifesteer, wat hulle wag, dat God se kinders, dat die geestelike Christelike leiers 'n fout maak, sodat hulle kan voel as kom, om daai persoon in die grond te vertrap. Dis jou plig, as koningskind van God, om jou geestelike Christelike leiers by te staan. Die woord sê, luister mooi, as jou Christenskap vandag oor jouself gaan beteken, sê ek vandag vir jou, jy so ver mislei, jy weet nie waar jy is nie. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie, my liewe broer en suster. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 is die een liggaam van Christus, dis die bruid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God, wat of jy nou wit, bruin of swart is, of jy Afrikaans, Engels, Noord-Soeto of Zulu praat. As jy in Jesus Christus glo, om aanneem as verlosser en saligmaker, as koning en rolmodel van jou lewe, ontvang jy God se Gees, die Heilige Gees, en word jy deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. My liewe broer en suster, luister wat ek vir jou sê. Die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Alright. En dis hoekom die Heer vir jou sê het, kyk na die boom. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Verstaan, moet hom nie haat omdat hy swart is nie. Moet hom nie haat omdat hy wit is nie. Moet hom nie haat omdat hy Afrikaans praat of Zulu nie. Kyk na die boom, kyk na die vrugte, kyk wie's binne hom, is Satan in hom of is Jesus in hom? Dis tyd om wakker te word. My liewe broer en suster, luister mooi na die woord van God vandag wat op my hart gelê word. As ons nie ag slaan op die Here, terugdraai na hom toe en hom die eer gee en hom verheerlik en teruggaan na sy woord toe nie. Nie kort nie, vergeet kort, teruggaan na die woord en dat ons die woord begin lewe. En ons begin sondebelydenis doen, ons begin bevryding kry, wat ons siel, gees en vlees gesuiwer en geheilig word van elke en elke afdeling van ons lewe. As ons dit nie gaan doen nie, hoor dit, skryf dit neer, hierdie datum vandag wat jy hierdie voice note hoor, skryf die datum neer, Kurt Jordaan het dit gesê, God in die hemel is my getuie wat ek sê, hoor die woord van die Here. As ons nie bekeer nie,
As ons nie terugdraai na die Here nie, gaan dit nog moeiliker gaan. Dit gaan nog erger gaan. Dit gaan nog moeiliker gaan. Ek pleit vandag by elkeen van julle om die handremme op te trek. Die lewe is te vinnig. Satan laat ons almal jaag. Dit is so besig, jy kom nie by bid uit nie. Jy kom nie by Bybelstudie uit nie. Jy kom nie by die kerk uit nie. Jy kom net uit by oorlog en by beskinder en vervloeking en klippe gooi. Dit is waar Satan ons wil hê. Want weet jy wat? God se skepingswerk is eintlik besig om hulself te vervloek. Want ons val nie die regte vyand aan nie. Jou vyand is in gees, my liewe broer en suster, nie in vlees nie. Ons lewe nie meer onder die eerste verbond nie, my liewe broer en suster. Jesus Christus het afgekom. Hy het 'n nuwe koninkryk aarde toegebring. En almal wat aan hom glo, bely dat hy die seun van God is, die Christus, dat hy uit die maagd Maria gebore is. My liewe broer en suster, dat hy aan die kruis vir ons gesterf het. God het hom op die derde dag laat opstaan uit die dood, het hom laat opvaar na die hemel toe. As jy dit vandag met jou mond bely, as jy dit met jou hart glo, gaan jy hemel toe saam met my. Maar die verskil tussen jou, my liewe broer en suster, en tussen my, jou paadjie gaan jou moontlik baie moeiliker wees, omdat jy siel, gees en vlees nie gesuiwer is van sondes in jou lewe nie. Daar geestelike deure van sondes in jou lewe oop, of dit deur jou bloedlyne kom en of dit deur jouself is, daar's deure oop. En ek sê vandag vir jou, daar's baie mense wat sê die bloedlyne bestaan nie, dis alles valse leerstand. Daar's baie mense wat baie dinge sê. Ek sê vandag vir jou, moenie luister na Kurt Jordaan nie. Ek sê nie vir jou luister na YouTube nie. Ek sê nie vir jou luister na daai pastore, profete, dominees, wat hulle ook al leermeester, wat jy ook al wil noem. Ek sê vandag vir jou, so waar van God in die hemel is, gaan in jou kamer in en gaan vra vir die Here, wie praat die waarheid? Jy moet dit staaf en bevestig in die woord van God. En die woord sê, wat help het julle noem my Here, Here? Maar die Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie. Die Here sê ook, nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie. Dan gaan jy daar opspring die dag wanneer Jesus voor jou staan en sê, Here, maar ek het in jou naam geprofeteer. Ek het in jou naam demone uitgedryf. Ek het in jou naam handes op siekes gelê. Dan gaan die Here omdraai en sê, gaan weg van my af. Ek het jou nooit geken nie. Ek het jou nooit geken nie. En weet jy waar word die kaf van die koningskry met die stem van God? My skape sal die herder se stem kou. My liewe broer en suster, dat jy in jouself sterf en jy gee jouself as heilige offer vir God. Hoe moet die Here jou stuur? Hoe moet die Here vir jou opdragte gee? Hoe wil jy die Here deel maak van jou huwelik, van jou gesin en jou kinders, jou gesondheid, jou finansies, jou werk, jou besigheid? Hoe wil jy dit doen as jy nie eens met God kan praat nie? Kom ek vertel jou, jy kan net sê wel uit jou huis uitstap, gaan kry vir jou lekker groot klip hier buite, was hom skoon, sit hom in jou sitkamer en dan bid en dien hom, want hy praat ook nie terug na, met jou nie. My liewe broer, sister, ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Hy is lewendig. Hy lewe in ons, om ons, hy is oral. En hy is die God, die leeu van Juda, die God van Dawid. En ek kan vandag vir sê, hy het ons allemaal bitterlik lief. Maar hy kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepaling van God se woord leef nie. Hy kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag en autoriteit optree wanneer jy self onder die beskerming van vlerk van God uitbeweeg nie. God het vir Satan 'n keuse gegee. Ga jy onder my gesag knie buig? En sy keuse was om opstandig en hoogmoedig te raak. Hy en 'n derde van die engele en die Vader het hom uit die hemel uitgewerp. Kubai, daar gaan julle, julle weet waar julle heen gaan. Vandag vat God sy Bybel, die woord van God, wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, sit hy voor jou voete neer en hy sê vandag vir jou, gaan jy onder my gesag knie buig? Ja of nee? Jy het 'n keuse. Jy het 'n keuse en as jy wil dobbel met daai keuse, jy meer as welkom, maar jy's op jou eie. Ek kan nie 'n mens help wat nie wil gehelp word nie. Ek is jammer, ek kan nie. Ek kan nie, as jy wil sit en speel hier buitekant en elke dag uitleef, kry vir jou. Maar ek wil vandag vir jou sê, die tyd van kerkspeel is lankal verby, my broer en suster. Kyk hoe word mense vermoor. Kyk hoe word hulle verkrag. Kyk hoe word mense besteel. Kyk hoe word hulle verdruk. Kyk hoe lyk dit in ons skole. My liewe broer en suster, kyk hoe veel werkloosheid is daar. Kyk hoe lyk die droogtes. Kyk hoe lyk die lande. Kyk hoe vrek die diere. Wanneer wil jy wakker word? Wanneer wil jy wakker word, my liewe broer en suster, wanneer ontlasting deur jou kombuiskraan val? Kom aan man, dit is tyd om op te staan vir die koninkryk van God. Dit is tyd om jou wapenrusting aan te trek, as soldaat deel te word van die wedloop wat ons hardloop. Ja, die woord sê ons is almal oorwinnaars in die Here Jesus Christus. Dit wat die woord ons leer. Maar tyd is in God se hande. Maar hoe moet hy jou stuur as jy nie eens met hom kan praat nie? Weet jy wat?
Jy kan God nie so dien nie. Ek sê vandag vir jou, so waar waar God in die hemel is, as ek hier deur die Here gelei word, hierdie gees kan deel maak van dit wat ek sê en doen nie, maak ek hierdie bediening toe. Ek sê julle, so waar waar God in die hemel is, want ek sal tot 'n val kom. Sonder die teenwoordigheid van die Here is ons as vrouens wat in kraam is, ons is gedoem om tot 'n val te kom. Die woord sê, geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is. Dis wat die Bybel sê. Geseënd is die vredemakers. Want vir hulle is die koninkryk van God bedoel. My liewe broer en suster, daar is net een wat goed is, en dis die Vader wat in die hemel is. Ek pleit vandag by jou, ek pleit by jou, al hoe jy gaan weet wie die waarheid is, wat die waarheid is, as jy met God in jou stem, in jou gees, in jou hart kan praat. Jy kan nie net achter elke ou aanhardloop omdat hy dieselfde vel kleur as jy is nie, omdat hy die selfde taal praat as jy nie, of hy jy koning buiten is, wie hy ook al is, of hy wit, pink, pers of zwart, ek het nie saak met hulle, of hy president is, ek het nie saak wie hy is nie, ek buig voor die Here en ek luister na die Here, en ek kan vandag vir jou sê, weet jy wat, as ek elke dag vir mense moet woord gee wat die Here vir my wil sê, weet jy wat sê die Here vir my, dan gaan die selfde mense elke dag na my toe kom, want ek gee vir hulle vis. Vertel, as jy elke dag vis uitdeel, gaan die mense elke dag in die ry staan om die vis te kry. Maar weet jy wat die Here wil nie, ek moet julle vertel nie, ek moet nie profete, ek moet nie woord bring, op so manier die Here wil hê, ek moet julle visstok in julle hande gee, en vir julle gaan leer om die vis te vang. Die Here wil met julle self praat. Hoekom sal die Here met my praat? Hoekom sal hy met Jesus praat? Hoekom sal hy met Paulus en Stefanus en Filippus, hoeveel mense praat? Hoeveel van ons medebroers en susters praat die Here hier buite? Hoekom sal die Here nie met jou praat nie? Wat is die rede daarvoor? Kom ek vertel jou wat die rede. Satan steel al jou seëning, jou beloftes en jou geestelike gawes weg. Daar's mure tussen jou en God, want daar's 'n doel en 'n rede. Daar's kettinge om jou voete. Hy maak jou blind en doof. Hy is verantwoordelik. Jesus het aan die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seëning en belofte van God kan ontvang. Nou wat nou? In Jesus Christus sterf ons word lewendig gemaak, ons lewe in die ewige lig en waarheid van die Heilige Gees. God het eiendomsreg oor ons. Maar kyk hoe val ons, kyk hoe sterf ons in die hospitale soos vlee. Kyk hoe word ons vermoor, kyk hoe word ons verkrag, kyk hoe word ons verdruk. Daar's iets groot fout, my liewe broer en suster. Weet jy wat die fout? Ons sit in kerkspeel hier buitekant. Ons kom hier by die job uit nie. Ons luister nie vir die Here nie. Ons word mislei hier buitekant. Satan speel kat en muis met ons. Ons geloof is kragteloos. Daar's absoluut niks krag nie. Kyk hoe beklei ons in die kerke. Wie is reg? Wie is verkeerd? Wie is onder die genade? Wie is reg? Wie is woord? Weet jy wat? Ons is so verdeeld. En weet jy wat? Ek het 'n video nou daar gekyk wat die persoon sê, weet jy wat? Ons sal in die kerk moet gesond word. Ons sal ons kerke moet suiwer, want ons kan nie verdeeld teenoor mekaar staan nie. My liewe broer en suster, ek wil vandag vir jou sê wat op my hart lê. Ek is heeltemal van my onderwerp af weg. Skus, ek word dit so gedryf deur die Heilige Gees. Ek wil vandag vir jou sê, luister mooi, drink daai koppie koffie, vat daai sluk koring of 'n sluk water, luister, eet 'n koekie, luister wat ek vir julle sê. God is 'n God van reëls, van orde, van wet en gehoorsaamheid. Hy is nie God van wanorde nie. Verstaan jy, ons moet gefokus bly, ons moet doen wat die Here vir ons sê. Ons kan nie hier soos afkop hoenders hier buitekant hardloop. Kyk al hierdie betogings, kyk al hierdie optogte. Weet jy wat, al hierdie petisies en weet jy wat, jy vir daar moet ons as Christene in die strate afmars en optogte. Ons gaan dit nie doen nie. Dit is nie skriftuurlik nie. God is 'n God van wette, orde en gehoorsaamheid en reëls. Dit is hoekom die wette en die gebooie daar is om vir ons te leer wat God van ons verwag. My liewe broer en suster, help jy sit hierdie foon neer, jy sit hom af en sê, good riddance, daar gaat jy. Weet jy wat, jy kan hierdie saad wat vandag geplant is in die wind laat wegwaai, dit is jou probleem, dit is nie my probleem nie, ek het my werk gedoen, God in die hemel is my getuie daarvan. Maar weet jy wat verwag die Here van jou? Om self ondersoek te doen. Jy sal moet terugkom wat jy sonde belynis doen. My liewe broer en suster, wat sien jy as sonde, wat sien ek as sondes? Alright, wat sien God as sondes? En nie net sonde belynis nie, maar toe jy die sonde doen, toe maak jy siel en gees deure oop vir Satan om deel van jou siel en gees te wees. So jy moet bevryding ook ontvang. My liewe broer en suster, dit is tyd dat ons onsself lig, ons kruise optel en terugbeweeg na die woord. Toe sonde belynis is deel van jou geestelike groei saam met die Here Jesus Christus. Jy kan nie sit op 'n hok en stagneer nie. Verstaan jy, ek het klaar die Heilige Gees ontvang. Hoekom sê jy so? Hoekom sê jy die Heilige Gees ontvang? Nee, Koert, ek is gedoop. My liewe broer en suster, ek is ook gedoop. Weet jy wat, hoe moet God jou gebruik hier buitekant?
En dit wat belangrik is, ons moet terugbeweeg na die Here toe. My liewe broer, suster, ek het daai video gekyk in Richards Bay, absoluut skokkend. Absoluut skokkend dat ons Jesus aan die tafel so uitgetart word as 'n clown, as 'n nar, of wat jy dit ook al wil noem, bespot word. Want dit is hoe mak Satan in hierdie land geword het. Hy's mak, man. Hy's totaal en al mak. Kyk hoe skeer die Bybel plak het op bokkoppe en skerels. Weet jy wat? Kom ek vertel jou iets. Dis omdat ons geloof kragteloos is. Ons sit in speelkerk en ons wil alles reg beklei met mekaar. En ons kom nie by die werk van die Heilige Gees uit. My liewe broer en suster, 'n kind wat sulke goed maak, is totaal en al in die gevangenskap van Satan, in siel en gees. Baie belangrik, luister nou mooi. Daai kind, as daai kind onder 18 is, val hy onder die saligheid van die ouers. So die probleem is nie die kind nie, dit is die ouers. Kinders word onder die saligheid van die ouers tot op 18, val hulle onder die saligheid van die ouers. En dis hoekom ouers natuurlik die verantwoordelikheid gaan vat en voor die Here pa staan vir die manier hoe hulle hulle kinders opgevoed het. Baie, baie belangrik. Nou ek wil vandag vir jou sê, ons draai nie ons rug op niks en niemand nie, maar dit is alles probleme wat ons moet begin identifiseer, nie omdat dit 'n wit skool is nie, nie omdat dit 'n skool wat uit vrymetselaars uit bestaan, weet jy wat, vrymetselaars sataniste, ek kruip nie weg vir niks, en Jesus het niks vir niemand wegkruip, hy het ook die muur om hom gebou nie. As jy 'n vrymetselaar of jy besig met broederbonders en allerhande afgodsdienste, het jy 'n probleem. Ek sê vir jou, so waar is wat God in die hemel, dis afgodsdienst, en ek sê vir jou, regheid, bekeer, draai terug na God toe, want dit het 'n absolute groot impak op jou vrou en jou kinders, op jou familie. Baie, baie belangrik, maar ek gaan nie veel hamer nou daarop hê. Al wat ek vandag vir julle sê, dat ons sien nie die geestelike aspek, die probleem, en ons kinders raak nie. My liewe broer en suster, ons het daai disrespek vir God gesien binne ons skole, of het 'n projek was, wat ook al, en weet jy wat, as jy 'n blinde oog hou, as jy 'n hoof is, of 'n onderwyser, of 'n vriend is, of 'n vriendin van daai ou, en jy het blind, jouself blind gehou, wil ek vandag vir jou sê, die bloed is op jou hande, Esegiël 3, vers 18 tot 21, sê die Here, dat as jy nie praat, as jy sien iemand doen sondes nie, dan sy bloed op jou hande. Dit is hoe mak Satan geword het in sy bose magte. Hulle sit en speel met ons Christene, want ons krag, ons geloof, ons kragteloos hier buitekant, kragteloos. Weet jy wat die woord sê, voor Jesus Christus kom, mense sal die uiterlike skyn van God sien sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. En dis absoluut die waarheid. Jy sien my liewe broer en suster, baie van daai mense wat allerhande lelike satanis goed en vrymetselaars, al daai tipe goedjies doen, dis hulle wat voor in die kerke sit. Baie van hulle sit voor in die kerke. Weet jy wat noem ek hulle? Hypocrites, skynheiliges. Maar buitekant lyk hulle so wit gepleister grafte, maar die been binne daarsel het die doodsbene rond. Dis daar waar Satan manifesteer. En ons mense sien dit raak omdat ons sit in kerk speel. Ons wil almal dood preek en almal dag en nag dieselfde woord oorbring en ons kom nie by die job uit nie. Ons mense is vasgevang in sondes. Satan het regte oor ons kinders, oor ons ouers, oor ons regering, oor ons land en ons sit en speel met mekaar. Weet jy wat, Satan stap in die troonkamer, en weet jy wat doen hy? Hy eis bloed op, hy soek dood, bloed te vernietig, en dis wat Satan soek, want hy het regte, hoe lewe mense in sondes, kyk hoeveel steel, kyk hoe baie is besig met pornografie, kyk hoe baie egskeiding is hier buiten, kyk wat 'n hoerery, kyk al hierdie homoseksualiteit, kyk al hierdie diefstal, my liewe broer en suster, kyk al hierdie afgodsdienste, hier soveel liefdeloosheid, en weet jy wie is allemaal, alles pinpoint na een naam toe, is Satan en sy bose magte, want mense lewe in sonde, daar word die sondebelydenis in ons kerke gedoen nie, daar word ook die bevryding gedoen nie, ons geloof is kragteloos, om die waar te sê, gooi ons eindelijk een van die nege gawes van die gees, eindelijk in 'n asblik, ons het dit nie nodig nie, want ons gebruik het nie, my liewe broer en suster, daai onderskeiding van gees, weet jy wat, Jesus self, ons rolmodel, die Christus, het self demone uit mense uitgedryf. So moet jy dat mense jou kom vertel, hy goed bestaan nie, of ons doen dit nie meer nie. Kom ek vertel jy, gaan kyk weer, gaan lees weer handelinge, gaan kyk hoe die mense kerk gehou, hulle het nie gesit in kerk speel hier buitenkant, hulle het God geken, hulle was gehoorsam. Ek sê vandag vir julle, ek, jy weet, as jy sien wat in ons skole aangaan, al die jong dogter wat swanger word en al die bekleire en boelie en vloek en skreeu en disrespek
vir die gesag van onderwysers en howe en gesag wat bo hulle geplaas is. Man, al hierdie lyfstraf wat afgeskaf is, man, al hierdie nuwe seksonderrig praatjies en goedjies wat hulle nou wil inbring. My liewe broer en suster, al hierdie disrespek vir God en sy woord. Doen jouself vergunstig, gaan lees Deuteronomium 28 as jy hier klaar is. Dan sal jy sien wanneer seën God te land en wanneer vervloek God te land. Dan gaan kyk jy weer na ons skole, jy kyk na ons hospitale, jy kyk na ons polisie, jy kyk na ons regering, jy kyk na ons paaie, jy kyk na ons munisipaliteite, ons binnelandse sake. Jy gaan kyk absoluut na alles. Dan sal jy sien hoe val alles uit mekaar uit. En dit gaan nie oor die swartes het oorgevat nie. Asseblief tog. Meneer, as jy so in vlees vasgevang, jy so mislei, en my raad vandag is aan jou, is gaan bekeer, gaan soek, gaan lees self jou Bybel, want jy is mislei. Die probleem is nie wit, bruin en swart in hierdie land nie. Die probleem is Satan en sy bose magte. En weet jy wat? Baie mense is in die ketting vasgevang van Satan. Satan het baie geestelike regte oor baie van ons mense, selfs oor ons land ook, omdat ons so sondig lewe. Ons lewe so ver van die Here af weg, my liewe broer en suster. En weet jy wat? As ons nie gaan terugdraai na die Here tot volle inkeer kom bekeer en God se woord begin eerbiedig en hom op die troonstoel sit van ons harte nie, het ons absoluut groot probleme in hierdie land. Hoor wat ek vandag vir jou sê, dink jy vandag gaan erg? You ain't seen nothing yet. Hoor wat ek vir jou sê, skryf hierdie datum op. As jy nie hierdie foon neersit en begin kyk na jou lewe en terugdraai na die Here nie, gaan sit terug, kyk jou televisie, geniet die rugby en braai 'n stukkie vleis. Jy moenie kla, moenie huil as die dinge erger in hierdie land raak nie, want weet jy wat, wil absoluut niks doen nie. Niks. Niks. En ek kan vandag vir jou sê, ek glo nie julle besef wat 'n geestelike aanval ons beleef hier buitekant nie, want Satan wil hierdie waarheid moet uitkom. Die Satan wil ons blok, hy wil ons doodmaak, hy soek ons uit. Want ons is 'n probleem, ons is 'n bedreiging vir hom, omdat ons die waarheid praat. Hoor mooi wat ek vanaf sê, luister hierso. Hier's baie mense wat allerhande petities wil opteken, en ek weet nie wat die optogte, en alles daar na die parlement toe vat, en na die regering. My liewe broer en suster, is absoluut, daar is niks verkeerd, om blootstelling te doen aan mense nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, luister mooi vandag. Luister wat die Heer op my hart druk. Ons moet respek hê vir die gesag wat bo ons geplaas is. Of jy vir die ANC gestem of jy nie vir hom gestem het nie, my liewe broer en suster. Kom, ek vertel jy iets. Luister na die woord van die Here vandag. Niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Ja, die Here het nie hulle opgeroep nie. Dit is nie die Here se keuse nie. Maar die Here het dit toegestaan want dit is aangevra in die hemel. Luister mooi wat ek vandag vir sê. Die dag toe jy gaan stem, wat 'n politieke party jy ook al gestem het, of jy vir 'n wit man, swart man, bruin man, of hy Afrikaans, Engels, Noord-Soeto of Zulu praat, ek vra vandag vir jou, voor die Here wat sit op die troonstoel, het jy vir God gevra vir wie moet jy stem? Het jy vir die Here gevra om vir ons 'n leier te stuur, ons te wys, wie is 'n godvreesende leier, wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God het? Here, wie sal hierdie land lei en regeer volgens die riglyne en bepaling van die woord? Here, ek gee nie om wie ek stem, of vir die ACDP is. Here, wat, wie dit ook al is, sê my Here, waar, stuur vir ons iemand wat hierdie land, wat 'n godvreesende respek vir jou het. Here, vir wie kan ek gaan stuur, gaan stem? Want Here, ek wil teruggaan na Bybelse waardes toe. Weet jy wat, as jy vandag jou hand kon oplig en sê, Koert, ek het nooit daaraan gedink nie. Weet jy wat, kom in lyn en verkondig hierdie boodskap, dat ons voorbereid kan wees as ons weer stembus toe gaan. My liewe broer en suster, luister baie, baie mooi. Ons lewe in 'n demokratiese land. 'n Demokratiese land wat 50, 60 miljoen mense voorgestem het om in te wees. Nie almal nie, ek verstaan nie almal nie. Maar 50, 60 miljoen mense, wit, bruin en swart, het in hierdie land gestem vir demokrasie. Nou, demokrasie beteken alles en almal het regte. So ons wil die hemelse God, wil ons gelykstel aan aardse gode hier op aarde. Dit is alright, dit is demokrasie. Ons wil allerhande sondes soos abortus wat niks anders as moord is goed praat nie. Al hierdie afgodsdienste in die land soos oproep van voorvader, geeste, rituele, hulle, man, ek het 'n hordes name wat ek vandag hier gaan noem. Maar weet jy wat? Al hierdie valse gelowe, kyk hoe baie valse gelowe is hier buite. Nee, weet jy wat, alles gaan oor liefde. Moenie worry dat hulle nog een tempel by die ander tempel oppop. Dis alright, ons sit terug, ons kan dan nog vleis braai en TV kyk en seepies kyk op televisie. Weet julle, besef julle wat in hierdie land gebeur?
Want jy kyk alles in vlees, jy kyk dit nie in gees nie. En almal sit terug en iemand anders moet die job doen. Ons sit met 'n demokrasie, wat daar weggelewe word van die Bybel. My liewe broer en suster, hoe luister mooi wat ek vandag vir jou kan sê. Selfs in ons skole, dis demokrasie. Jy kan nie een God bo aan 'n God plaas nie, dit is demokrasie. Klaar, jy gaan jou vinger verbrand as jy howe toe gaan. Dis demokrasie. En dis baie belangrik, jy weet wat? Dis belangrik dat ons as ons terug gaan stembus toe, want dis al waar jy dit gaan verander. God in die hemel hoor my vandag. My liewe broer en suster, jy kan in opstand kom. Jy kan hierdie hele highways vol hardloop met plakkate. Dit is nie skriftuurlik, daar's een manier. Een manier om dit te verander. En dit is by die stembus. Om terug te beweeg na die Here toe, na Christelike waardes toe. Maar dan moet ons begin hande vat en uitbeweeg. Jy weet my liewe broer en suster, die Here stuur my so 'n jaar of paar jaar terug na Mutare toe, daar in die Ooskaap. En van die N2 af gaan ek so 20-30 kilos daar in 'n village en in die dorp bly 'n bevolkingsgroep daar so in die berge. Die mooiste natuur, die Vader weet, daai mense het net iets anderste wat ons in die stad nie het nie. Nou weet jy, ek het 6:30 die aand daar gestop. En hulle sê vir my, baie welkom, alles in Engels natuurlik, en hulle sê, vanaand preek jy. Nou, liewe broer en sister, julle ken nie vir my nie, ek en Brits is nie vriende nie, ek is 'n groot, sterk Afrikaanse man, ek praat Afrikaans, ek is nie 'n man vir al die ander rande tale nie. Maar ek sit daar, ek sê, man, ek is tot alles in staat, deur God wat my die krag gee, en ek sê, Here, wat nou? En die Here druk vir my Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 op my hart daai dag. Om vir daai mense te preek 7:00 daai aand. Hulle sit daai huis vol voor my. Dis so klomp mense wat so voor my sit. En aan die linkerkant sit hierdie groot chief. Maar hy's 'n groot man. En hy's 'n vet man. Hy's 'n groot man. En ek verduidelik hulle, ek verkondig die woord van hierdie oproep van voorvader geeste rituele, hulle moet dit nie doen nie. En ek wys vir hulle die woord uit die Bybel uit en daai man staan op en hy sê vir my, so jy wil vandag vir my sê, dit wat ek gedoen het vandat ek 'n klein kind is, hoe ek opgroot gemaak is, hoe ek opgegroei het, wat ek geleer het in my lewe, jy wil vandag vir my sê, dit is verkeerd. En ek sê vir hom, nie ek nie, die Here, daar staan dit in sy woord. Daar staan in die woord. Kyk wat het met Saul gebeur toe hy Samuel se gees wil oproep by die heks van Endor. Jy sien my liewe broer en suster, daai mense gaan nie weet dis verkeerd as ons nie uitgaan en die woord van God verkondig nie. Hulle gaan dit nie weet nie. Oor 2 jaar, dan gaan hulle weer na die stembus toe, dan gaan stem hulle weer vir dieselfde regering. Julle verstaan nie, daai mense, dit gaan nie net in hulle gedagtes oppop nie, God het soldate nodig, jy moet voete, jy geloof in jou voete sit, diensbaar en buigbaar wees vir sy werk, jy moet sy stem kan hoor, dat die Here julle kan stuur, dat die Here ons kan uitstuur, dat ons die werk vir die Here gaan doen. My liewe broer en suster, ek weet ek praat baie, en ek praat partyke lank, en ek praat hard op die man af, kom ek vertel jou iets, gaan vat jou koerante, jaar in en jaar uit, gaan lees jou koerante, hoeveel seuns in Ooskaap met die besnydenis, daai konsentrasiekampe of wat dit ook al is, wat hulle daai kampe hou, wat swart seuns deur besnydenis en al die goed gaan. Elke jaar verloor kinders hulle lewe daar. Elke jaar. En weet jy wat, nie een van ons Christelike geestelike leiers staan op en sê, weet jy wat, ek gaan vir hulle verduidelik, dit is nie deel van die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Die besnydenis het weggeval. Die besnydenis word in ons harte, word het gelê. My lewe, en word het gedoen. Weet jy wat? Ons is besig om kerk te speel. Weet jy wat? Ons vat nie hande nie. En as ons sien ons medebroers en susters maak foute, ons naaste maak foute buite, dan praat ons nie. Ons praat nie. Hier's mense wat in hoë posisies sit. Hoë posisies. In synodes, in instellings en alles, wat nie uitgaan en uitreik na daai mense, baie van daai mense glo in Jesus Christus. Oom Angus Barnes sê 80% is Christen en nie almal is commit nie. Maar baie glo in Jesus Christus, maar nog steeds word hulle besny. Paulus het gesê, man, as hulle so verder wil aangaan, moet hulle somme alles afkap. En weet jy wat, hulle hoor nie, hulle luister nie, hulle word mislei deur valse dwaalleerstellings. En weet jy wat, terwyl ons almal net 'n blinde oog gooi, gaan dit nooit regkom nie. En dit wat ek vandag vir jou sê,
of 'n swart man in jou oë nie goed genoeg is om die koninkryk van God te kan behaal nie, of hy jou taal nie praat nie en hy stink en hy lyk nie soos jy aangetrek en hy bly in 'n blikhok terwyl jy in 'n vuurpaleis huis bly. Wil ek vandag vir jou sê, hoor mooi die woord van die Here. Ons God het alles en almal geskape. Skryf dit maar neer. Ons lewe nie meer onder die eerste verbond nie, my liewe broer en suster. Jesus Christus het 'n splinternuwe verbond afgebring. Die verbond is deur sy bloed beseël. Hy is die lam wat vir ons almal geslag is. En daar's genade op genade op genade vir ieder en elk van. God het ons bitterlik lief. En dis hoekom ek 'n video kan maak soos rugby, 'n sport wat volke en nasies met mekaar verenig. Maar weet jy wat? Die idee van daai hele voice note, van daai hele video, is om vir julle te wys ons kan saamwerk. En hier's baie mense wit, bruin en swart in hierdie land wat wil saamwerk, wat hierdie land wil bou en nie afbreek nie. En almal wat so brand en steel en moer en verkrag en leuns verkondig en self dink hulle is God hier buite. My liewe broer en suster, dis almal mense wat in die bose gevangenskap van Satan vasgevang is. En dit is nie net swart mense nie. Dis bruin mense, wit mense en swart mense. Omdat ons so ver van die Here af weggelewe het. Ons besef en weet dit nie eers meer. Ons is so op 'n dwaalspeel, 'n spoor. En ons speel Sondag vir Sondag, speel ons kerk, eet 'n koek, suster, drink 'n koppie koffie en ons gaan hemel toe. Weet jy wat? Jy moet werk. God gee vir jou talente. Hy gee vir jou muntstukke. Daai 5 sent misstuk, daai 5 muntstukke moet jy kan verdubbel na 10 toe. Jy wat 1 ontvang moet verdubbel na 2 toe. Hy het vir jou gawes gegee, talente. Wat doen jy met daai talente? Sit jy terug en kyk seepies? Sit jy terug en braai en kyk rugby en net worry oor jouself en jou geld en jou goue trommels? My liewe broer, sit dan sê ek vandag vir jou, jy mis die boodskap in die genade van die Here Jesus Christus. Totaal en al. Totaal en al, jy is heeltemal so in die wêreld vasgevang, Satan lag jou uit. Hy het nie probleem met jou nie, omdat jy al klaar vasgevang is aan sy kettinge. Maar weet jy wat, gaan vir sondebelydenis, doen bevryding, dan sal jy sien hoe realiteit jou tref. Begin glo in dit wat jy glo. Onthou, jy glo in die Heilige Gees. Het jy hom ontvang? Ja, Koert. Kan jy hom sien? Nee, Koert. Nou die Here sê vir jou, jou vyand, so kom hy na jou toe ook. Jy kan hom nie sien nie, want jou gees is oog is toe. Tyd van slaap is lank al verby. My liewe broer en suster, ek is amper klaar. Hoor die woord van die Here. Daar's probleme in ons skole. Lystra word afgeskaf. Jy sien hierdie manifestasies in ons skole met allerlei bespotting van ons koning Jesus Christus, die seun van God, die enigste God en koning wat daar is. Julle sien al hierdie disrespek vir gesag wat bo hulle gestel is, geen wet en orde nie. Vertel jy kry nou gehoorsame ouers en gehoorsame onderwysers en jy kry nie meer gehoorsame kinders nie. Dis alles deel van die anti-kris. Hou op om die goed in vlees te kyk, dis alles in gees. Baie, baie belangrik. Dis respek vir God se woord en vir sy reëls. Verstaan jy? Kyk hoe swanger is die kinders. Kyk hoe slaap hulle rond, kyk hoe hoer hulle rond, kyk hoe rook hulle, kyk hoe suip hulle, kyk hoe drink hulle. My liewe broer en suster, ons verstaan nie die erns van hierdie saak nie. En ons sal moet terugbeweeg na die Here toe. Maar ek sê vandag vir jou, luister mooi, jy gaan baie mense kry wat allerhande slimmer planne as die volgende een het. Hoor die woord van die Here vandag. Jy kan nie in opstand kom teenoor die regering wat bo jou geplaas is. Die God het hulle daar ingesit. En dit is nie God se perfekte wil nie, dis toegestaan. Vertel jy wat, Satan het so baie geestelike regte oor hierdie land en oor die mensdom in hierdie land, wit, bruin en swart. Hy stap nie eers meer die troonkamer in nie. Hy hardloop daarin wat hy geniet homself. Want ons mense so met sones belaai. Ons hier's 'n donker wolk oor hierdie land. Suid-Afrika is in 'n donker gat omdat ons sit in kerk speel hier buite. En ons Christene hou daarvan om vingers te wys en sones uit te wys, maar ons doen absoluut niks daaromtrent om dit beter te maak nie. En dit wat gebeur, meneer, mevrou, daar waar jy in sondes lewe of gelewe het, het jy vir Satan die reg gegee om vir God te laster binne sy troonkamer. Gaan vra vir Dawid, gaan kyk die boodskap van Dawid toe Nathan na hom toe gaan en hy sê, weet jy wat, omdat jy met Bathsheba oorspel gepleeg het, omdat jy indirek verantwoordelik was vir Uria se dood, het jy vir Satan, God se vyand, die reg gegee om hom binne die troonkamer te laster. My liewe broer en suster, tyd van kerk speel is verby. Hoe vinniger jy besef, jy, jou gesin en jou familie, dat ons in 'n absolute groot geestelike oorlog is hier buitekant, hoe beter is dit vir jou en jou hele huisgesin. Dis tyd om hande te vat en te luister wat
God sê deur sy Heilige Gees, nie wat Koert sê, maar wat die een sê en die ene, gaan toets dit met die woord, gaan toets dit met die stem van God, anders te gaan jy mislei word, as een blinde aan een blinde lei, val al toe in die sloot of in die gat, wat jy ook al wil sê, baie belangrik, hoor die woord vandag van die Here, jy moet respectvol wees vir jy regering, hoor die woord van die Here, Romeine 13, ek lees het vir jy, Romeine 13, dat ek net gaan oopmaak hier so, Romeine 13 vers 1, vers 2, vers 7, ek lees het vir jy, elke mens moet hom onderwerp aan die owerhede wat oor hom gestel is, daar is immer geen gesag, wat nie van God kom nie, en die owerhede wat daar is, is daar deur die beskikking van God, wie om teen gesag verset, kom dus in opstand, teen die ordening van God, en wie in opstand kom, sal sy verdiende straf kry, vers 7, gee dus aan almal wat hulle toekom, belastings, as dit belasting is, aksyns, as dit aksyns is, ontsag, as dit ontsag is, en eer, as dit eer is, jy het gehoor wat sê die woord van die Here vandag, as jy hier opstaan, jy die voice net toemaak, en jy gooi vir jou kopie koffie, en jy gaan beswadder jou president, jy beswadder jou regering, jy sê alles sleg, jy het geen respect, jy stook mense op, en jy maak jou eie oorlog, en jou eie plan hier buiten, is jy totaal en al, op jou eie, hoor vandag wat ek vandag vir jou sê, want dan luister jy, die eie ek, is die probleem by jou, jy sien, daar is dit een groter vijand as Satan hier buiten, en dit is jy jouself, die eie ek, so jy het die keuse, daar vier mense na wie jy kan luister, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, of jy kan na die Heilige Gees luister, elke van ons, wat vandag na die voice note luister, het die keuse na wie jy luister, so wat ek sê vandag, kry jouself in suiwerheid en heiligheid voor die Here, kom terug op Godse vlak, gaan teken word, doen self ondersoek, gaan doen sondebelydenis, volgens die wil van God, alles wat bely word, moet skrifture kan bewys word, en nie net sondebelydenis nie, jy moet bevryding kan ontvang, staan op vir Jesus, se bevryding is elke aand, 9:00, op staan op vir Jesus op die Facebookblad, dit is op WhatsApp beskikbaar, dit is ook op DVD beskikbaar, so, dit is die lekkerste, jy kan in die privaatheid van jou eie kamer gaan sit en hard op dit bely, dis die Heilige Gees wat jou vry maak, dis nie Koert nie, dis die Heilige Gees wat jou vry maak, alright, baie, baie belangrik, maar die voorbereiding is ook baie, baie belangrik, maar as jy in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan, en jy kan God sy stem hoor in jou hart, dan kan God jou begin gebruik, om die woord te verkondig, vertel, die Here kan vir jou stuur, na die Ooskaap toe, na swart kerke, bruin kerke toe, wat ons die echte suiwer evangelie van verkondig, hou op om jouself af te kap, en jouself te beseer, en verantwoordelik te wees vir ander kinders se moorde en dood en bloed te vergiet, dis nie meer nodig nie, dis valse leerstellings, vertel, dan kan ons al die vrot appels begin identificeer, al die valse profete, want as jy ding openbaar, dan kom hy van die duisternis tot die lig, dan het hy tot die val gekom, en weet jy wie tree dan op, die Heilige Gees, daar is baie geestelike regte oor die land, baie misleiding, baie haat en wraak en leens en onvergevensgesindheid wat hier buite verkondig word, my liewe broer en sister, jy wil onder die beskerming van God beweeg, jy wil onder sy gesag, onder die sambreel wil jy beweeg, dat hy jou beskerm, want as God vir jou is, wie kan teen jou wees, maar dan moet jy begin, op jou lewe vir jouself, want die dag as jy jouself vir die Here gee, as heilige offer, gaan dit in elk geval nie meer oor jou nie, dit gaan alles oor God, want die Bybel sê, as jy jouself nie kan verloor, kan jy Jesus Christus nie volg nie, so God trek jylle in die Bybel, nou vraag vir jou, God trek jylle in die Bybel, het jy jouself verloor, meneer, mevrou, hoe lyk jou lewe, gaan alles net oor jouself en jou goue troon en jou mooi kar en jou mooie huise en jou bosplaase en jou strandhuise, of gaan alles in jou lewe oor God, is daar een balans in jou lewe, dis wat ek vir jou vraag, die volgende lyn wat God hard en duidelik in sy Bybel trek, hoor die woord van die Here vandag, hoor die woord, as enig iets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie, en dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, jou geld, jou huis, jou kar, jou bosplaas, jou strandhuise, as enig iets vir jou belangriker is, kan jy Jesus Christus nie volg nie, so jy het groot keuses en besluit om te maak, en jy moet kyk, hoe waar staan jy in die koninkryk van God, en hoe tree jy op die oomblik, my liewe broer en sister, kom ek vertel vandag vir jou,
Ons kinders is besig om die prys te betaal, omdat ons ouers sit in idle hier buitenkant in kerk speel. Omdat ons nie ons kinders reg leer nie, omdat ons nie optree wat die Here van ons verwag nie. Die ene is 'n groter God as die ander ene. Hier is soveel misleiding, hoeveel mense wat probeer meneer speel. En ek sê vandag vir jou, daar het ek die skrifte vir julle gee, daar is 'n weg wat vir jou lyk of het reg is, maar dit lei na die dood. En ek wil vandag vir jou sê, my liewe broer en suster, ek is klaar. Ek wil nie baie verder praat nie. Al wat ek vandag vir jou sê, al hoe jy die waarheid gaan weet, is wanneer jy met God in die kamer kan staaf en bevestig. As jy dit nie kan doen nie, my liewe broer en suster, hardloop jy in 'n rigting hier buitekant. En ja, jy kan omdraai en sê, Koert, ek loop in geloof. Ek kan vandag vir jou sê, my liewe broer en suster, hier sê ek het die Heilige Gees ontvang. As ek vandag daar by jou sit, hier waar jy na die voice note luister, en ek sê vir jou, weet jy wat, gee my gou kans. Daar is jou swembad, kom ek wys jou gou, kyk of wys ek jou hoe sterk is my geloof, en ek sê vir jou, ek gaan oor daai swembad water loop. Dink jy gaan oor daai water loop? Ja of nee? Nee, ek gaan nie. Weet jy hoekom nie? Want dit is Koert se wil, dis nie God se wil nie. Die woord sê, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Al die Here vir jou opdrag gee, jy staaf en bevestig het in jou hart, en God sê, Koert, vandag gaan jy Limpopo toe, of Koert, vandag gaan jy vereniging toe, Koert, vandag gaan jy Durban toe. Dan staaf en bevestig het in my hart, en al wat ek doen, ek sit geloof oor in my voete, en ek doen wat die Here vir my sê, en as hy my stuur, sal haar vrug en seën wees, as hy my stuur, sal haar nie haar van my kop afval nie. Geen wapen sal teen my smee word, en geen haar sal van my kop afval nie, want God is in beheer van my lewe. My liewe broer en suster, maak nie saak wat 'n slinkse, bose, perverse planne Satan ook al hier buite het nie. Hy kan absoluut niks doen as God hom nie toestemming gee nie. En ek kan vandag vir jou sê, Satan kan dit aanvul tot daar waar God die lyn trek, wat hy vir hom sê, dis nou genoeg. Dan het hy natuurlik 'n probleem. Maar jy weet wat die woord sê, God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie. God verhoor die gebed van 'n regverdige. En my liewe broer en suster, voor jy vandag stokke optel, en swart mense wil slaan met stokke, en wit mense wil gooi met klippe, en allerhande mense vervloek en sleg sê, want jy is meneer perfect, en jy is op pad hemel toe, wil ek vandag vir jou vra, kom ons kyk net vandag na jou Sabbatdag. Wat doen jy op jou Sabbatdag? As jy vir my sê, Koert, my Sabbatdag, wat ek kerk toe gaan, my dag van die Here is op 'n Sondag, dan wil ek vandag vir jou vra, luister meneer, heilig jy God se dag? Of maak jy soos baie ander mense hier buite, selfs Christene, wat in restaurante sit, wat konserte gaan kyk, wat restaurante toe gaan, en besigheid in shopping malls ondersteun. My liewe broer en suster, as jy dit doen, as jy skuldig is hier aan, wil ek vandag vir jou sê, Satan het jou klaar in die ketting vas. Jy sien, Eva het net een appel geëet, toe sy gebind aan die sonde. Sy kan nog 500 of 1000 appels geëet, en maak nie saak, sy was klaar gebind aan die sonde. Maar kom in suiwerheid en heiligheid, laat jy gesuiwer is deur die bloed van die lam, witter as sneeu gewas, deur die krag van die Heilige Gees, van die duisternis verlos en bevry is tot die lig, deur die krag van die Heilige Gees, dan sal realiteit jou tref. En kom ek vertel jou vandag iets. Gaan kyk wat het Nehemia gedoen in Nehemia 13. In Nehemia 13, wat het hy gedoen toe hy in Jerusalem instap en mense doen besigheid op God se dag? Jy sal jou antwoord in die Bybel kry. Weet jy, ek het al soveel aanvalle gekry. Soveel aanvalle. Ek kan vandag vir jou sê, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek mense leer hier buite. Volle verantwoordelikheid. En weet jy wat, my werk is nie daar om jou te slaan met stokke en jou in 'n rigting in te dwing nie. Nee, my liewe broer en suster, my werk is om te waarsku of jy luister of nie. Maar die dag van die trompet blaas en Jesus Christus kom af, en jy staan en jy moet rekenskap gee, want elke knie sal buig, elke tong sal bely. Die dag wanneer jy voor God se voete val en jy sê, Here, maar ek het nie geweet, jy gaan die Here sê, maar weet jy wat, soggens en saans het ek my profeet na jou toe gestuur, my kinders het ek na jou toe gestuur, jy wil nie geluister het nie. Hoekom dink jy doen om Angus Bach in sy werk? Hoekom het hy sy bediening? Hoekom het ek my bediening? Hoekom staan op vir Jesus daar? Hoekom is daar soveel verskillende Christelike kerk hier buite wat in elk geval 'n klomp rooi ligte is? Maar weet jy wat, hoekom? Ons dien een God, ons het een Bybel, maar kyk hoeveel verskillende kerke is hier buite. Kan my liewe broer en suster, in die hemel is daar nie AGS en 'n Lewende Woord kerk en 'n NG kerk en 'n CRC kerk en 'n Lede in Christus kerk, die hele toetie daarbo nie. Jy het of die Heilige Gees of jy die Antichris. Jy het of die Heilige Gees of jy het hom nie. So maklik soos dit. Klaar, end of story. En weet jy wat, Satan bring verdeeldheid en afgunstigheid tussen ons mense. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, kom terug
in lijn by die Here. Gaan, doen sondebelijden. As jy nie weet wat met jy alles belei nie, gaan kyk. Doen moeite, soek allereerst die koninkryk van God en die rest af vir jou gegee word. Gaan vir bevryding, dat jy siel, gees en vlees gesuiwer word, jy en jou vrou. Nie net jou man nie, nie net jou vrou nie, help jy die een trek jy oorse waar nie, aan jy lê achter en slaap jy. Nee, my liewe broer en sister. Nee, weet jy wat? Dit is tyd om op te staan vir die koninkryk van God, en as jy wil hemel toe gaan, dan is dit tyd dat jy jou eie kruis moet draai. Ek gaan nie jou kruis draai, my kruis is klaar swaar vir al die werk wat ek doen. Draai jou eie kruis. Maar lig om en gaan doen 'n verandering hier buite, nie net in jouself en jou gesin en jou familie, maar tussen volke en nasie, want my God, ek weet nie wat 'n God dien jy nie, maar die God wat ek dien het alles en almal geskape. My God is die God van Abraham, Isak en Jakob. My God is die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, en Jesus Christus is ons koning, en aan hom is alle mag gegee op hemel en op aarde. My liewe broer en suster, hier is baie misleiding hier buite. Maar Satan, wie wat doen Satan? Hy sit in die middel van Suid-Afrika en hy roer die pot van geweld, haat en misdaad. Hy geniet homself. Weet jy wat? En wanneer daar waar die manne mekaar vat, sit hy daar een kant en hy lag ons allemaal uit, want ons geloof is kragteloos. Kragteloos. Kyk hoe gaan dit in ons kerke, kyk hoe bly beklei ons onder mekaar in ons kerke. Weet jy hoekom? Want mense luister na hulle self, hulle luister na ander, hulle luister nie na die Heilige Gees nie. En weet jy wat? Vir ons, wat een kant sit, kyk die rooi ligte, sien die fireworks, want het wys alles op probleme. En weet jy wat? Terwyl ons onder mekaar beklei, word die vyand al sterker hier buite, en hy lag ons uit. En dit is jou keuse, of jy hierdie voice note gaan neersit hier, en verder gaan slaap, en seepies kyk, braaivleis hou, en rugby kyk. Daar is 'n tyd en 'n plek vir alles, my liewe broer en suster. Dit is tyd om terug te draai na die Here toe. Tyd om terug te draai na die Here toe. Ek sê vandag vir julle, los optogte teen die regering. Respekteer jou regering, bid vir jou president, bid vir sy kabinet, vir sy regering, en respekteer hulle en bid vir hulle en vra vir die Here om hulle te vergewe. Vergewe hulle God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Want hulle is heel duidelik in die gevangeniskap van Satan. Hulle word blind en doof gemaak. Maar jy weet wat die woord sê, enige sonde vergewe behalwe as ons die Heilige Gees laster. So daar vir hulle is ook vergifnis vir genade en barmhartigheid. God is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Begin bid vir jou vyand, dis wat die Here sê. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Dis die Christus, dis die Seun van God wat vir jou daai opdrag gegee het. Hou op laster, hou op bespot, hou op skinder en sleg sê en vervloek. My liewe broer en suster, as dit dan so ondraaglik is binne hierdie land, as die Here jou lei, vat jou geld, vat jou goed en gaan soek dan 'n ander land op. Maar jy maak dit nie makliker, as jy alles bly slegs en vervloek en almal om jou negatief maak nie. Asseblief, ek vra vandag vir jou, jy's 'n God. Ons kan nie op Sondag in die kerke sit en vir almal vertel wat 'n groot God ons aanbid en dien. En Maandag tot Saterdag, dan sit ons en probeer self God nie. Dan probeer ons eie vertroue en ons eie kragte stel nie. Dan is ons besig om ons tyd te mors. Weet jy wat, ons is hypocrites. Jy dien God met die mond, nie met die hart nie. Bid vir elke persoon wat blind en doof gemaak word, die vyand hier buite wat in ketting vas is, bid dat die Here hulle harte ontvanklik sal maak, dat die Here hulle deur die Heilige Gees sal oortuig vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Daai persoon wat steel, wat moor, verkrag, wat met kinders lol, wat korrup is, wat leuns vertel, gaan nie weet wat die waarheid is, as ons nie ons job doen nie, as ons nie luister dat die Here ons uitstuur nie. Hulle gaan nie weet wat die waarheid is, as ons nie doen wat die Here vir ons sê, die woord verkondig, en die kwaad oorwin met die goeie nie, die liefde, ons oorwin die haat met die liefde van God nie. Help jy, as hy jou gooi met 'n klip, dan gooi jy vir hom 'n rots terug, nie, dan gooi jy weer met die rots, dan gooi jy hom met 'n baksteen terug nie. Weet jy wat, dit help nie, ons beklei onder mekaar, en Satan lag julle uit. Julle sit in kerk speel hier buite. En ons ken net God wanneer ons wil God speel. Wanneer ons wil God ken, dan ken ons hom verder as ons self God. En ek kan vandag vir jou sê, luister mooi vandag. Luister, skryf dit neer. Kurt Jordaan sê dit voor die Here. Hy is die getuie daarvan. As jy wil praat, mense goed praat en mense verlei en mense in opstand bring en allerhande mense mismoedig, as jy in die naam van die Here praat en jy dink jy self God, elke woord wat jy uiter,
gaan jy pa staan voor. Die woord sê Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. Die woord sê vir elke ligsinnige woord gaan jy rekenskap gee op die dag van oordeel deur jou eie woorde. Sal jy vrygespreek of veroordeel word. My liewe broer en suster, jy wil nie môre verantwoordelik wees vir bloed op jou hande nie. Nee, ek het maar net vir hulle sê ons kom by mekaar en ons gaan gewoon opstand kom teen die regering. Môre skiet hulle al daai mense dood en dan is al daai bloed op jou hande. Weet jy waar gaan jy heen? Jy gaan hel toe. My liewe broer en suster, dis nie moeite werd nie. Dis nie moeite werd nie. Alraai. Nêrens in daai Bybel sal die Here vir jou sê jy mag nie moord pleeg nie, maar as die regering jou soos 'n hond behandel, kan jy reg in eie hande vat en oorlog maak. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie, want Jesus het 'n tweede verbond aarde toe gebring. En enige sonde vergewe behalwe ons die Heilige Gees later. Jy sien hier soveel misleiding. Verstaan jy? Hier word soveel dinge gesê en gedoen hier buite, maar niemand toets dit met die Here. Hier's baie valsheid hier buite. Ek sê vandag vir julle, wees opreg soos duwe, versigtig soos slange, waaksaam teen die bose aanvalle van Satan, want hy kan jou deur jou gesin aanval, deur vriende, deur vriendinne, deur families, deur jou vyande kan Satan jou aanval. En ek kan vandag vir jou sê, as jy nie slaap is, as jou broek op jou knie is, het jy 'n absolute groot probleem, my liewe broer en suster. So ja, respekteer jou regering, bid vir hulle leierskap, want Satan wil hê ons moet mekaar sleg sê en vervloek. Satan wil hê ons moet in opstand kom. Satan wil hê ons moet ons eie koppe hier buite volg. Maar my raad vandag aan jou, kom in suiwerheid en heiligheid voor die Here, dat die stem van God kan hoor, dat die Here jou kan begin uitstuur, dat ons die woord kan verkondig onder wit brein en swart mense in hierdie land, dat hulle hoor wat die waarheid. Kyk in die Bybel, mense het nie die leiers opgeroep nie, God het die leiers opgeroep. En daar waar die mense die leiers opgeroep het, was alles vervloek en sleg. Maar daar waar die Here leiers opgestuur, was daar seën en vrug, of dit 'n profeet was of dit 'n koning was. As die Here hom opgeroep het, was daar vrug en seën. My liewe broer en suster, die boodskap moet uitgaan hier buite. So wanneer ons weet, as ons weer stembus toe gaan, dan gaan doen ons dinge op die regte manier en ons stem hulle uit. Maar weet jy wat? 2 is beter as 1. Die wit mense gaan dit nie alleen doen nie. Die swart mense gaan dit nie alleen doen nie. Die brein mense gaan dit, ons gaan dit saam doen. Ons gaan dit saam doen. Maar weet jy wat, dan moet ons begin diensbaar wees en bruikbaar. Nie net son aan die kerke sit en van daar af self God probeer speel en wag dat ander mense die job doen nie. Gaan soek die Here op. Ek sluit af. Hoor die woord van die Here vandag. Gaan soek die stem van die Here op. My liewe broer en suster, as jy nie kan wat gepraat word en gesê word en gedoen word hier buite kan met die Heilige Gees daarvan bevestig nie, sê ek vandag vir jou, hoor jy wat ek sê, skryf dit neer. Jy's gedoem om tot 'n val te kom. Satan gaan jou tot 'n val bring, want hy slinks, en baie van ons mense onderskat die mag en krag van Satan totaal en al hier buite. Ek sê weer vandag, gaan soek die stem van die Here op, en dan toets jy alles wat na jou kant toe kom, en ek sê vandag vir jou, die volle waarheid sal jou vry maak, jy moet met opregte hart na die Here toe kom, en die Here kyk wat binne jou hart aangaan. Jy sal sien, die Here sal met jou praat, hy sal vir jou leiding gee, dat jy begin deur God se oë na die wêreld kyk en nie deur jou oë of deur ander mense se oë nie. Want ek sê vandag vir jou, as jy op wêreld praat en saam met die wêreld optree buite, gaan jy wêreld behandel word. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jy's of wêrelds of jy's 'n kind van God. Gaan kyk in die Bybel. God se vandat Jesus Christus die woord verkondig het, hoe die Here Christene gemaak. Op een slag somme 3000 het mense tot bekering gekom. Jy daai bolletjie mense gevat. Hulle was nie deel van die Jode nie, hulle was ook nie deel van geen ander volk gewees. Hulle het weggevat. Hulle het weg in een kant gesit en hulle deel geword van die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, die een liggaam van Christus. Alraai. Baie baie belangrik. Hoor die woord van die Here vandag. Draai terug na God toe. En respekteer julle regering. As 'n persoon hier buite kan vir julle leer om in opstand te kom teenoor die regering, die gesag wat bo jou gestel is, moet jy weet waar dit vandaan kom. Want ek sê vandag vir jou, ons doen absoluut niks as God nie vir ons opdrag te gee nie. Klaar, ons doen absoluut niks as God ons nie opdrag gee nie, want ek kan vandag vir Satan wil hê ons moet buite ons gesag en autoriteit optree. Weet jy wat, selfs met die lyfstraf met jou kind, daar wat jy besluit, luister ek na God, luister ek na die regering, ek het dit na die Here toe gebring, en vir die Here sê, kyk hierdie moeilike situasie, wat hierdie regering ons nou indruk, en die Here sê vir my, dis die gesag wat bo jou gestel is, mense het verkies, 60 miljoen van hierdie landse mense, nie almal nie,
het besluit vir demokrasie. En ek kan vandag vir jou sê, jy kan besluit, man, te hel met hierdie regering, ek maak my kinders op, groot soos die Bybel vir my sê, en ek weet, jy moet saamstaan, jy moet vaststaan in die woord, ek is ook so, maar as gesag wat boe gestel, en dit is die regering, al wat Satan gaan doen, hy gaan kapitaliseer op, weet jy wat die Here vir my geleer, dat daar ander maniere van tig ook is, behalwe om my kind te slaan, ongelukkig, is hier baie mense wat kinders doodslaat, en sigarette op hulle uitdruk, en hulle mishandel, en hulle met vuist te slaan, en kinders is vir baie een probleem, verstaan jy, en dit waar die dinge inkom, op die einde van die dag, daar is een ander manier om een kind te tig, behalwe om te slaan met belde en vuiste en met al die dinge, en op die einde van die dag, as jy besluit, jy gaan teen die regering opstaan, teen hulle gesag, gaan jy automatisch gaan sat aan jou aanklaar bo in die troonkamer, en ek kan vandag vir jy sê, as jy dit doen, kan hulle jou in die tronke gooi, en maak jy saak hoe jy in opstand kom, dit is nie, ek sê vandag vir jy, en ek vat volle verantwoordelikheid van jou, dit is nie wat die Here van ons verwag nie, ons moet ons regering respecteer, hier is alles eye-openers, om vir ons te begin wakker maak, vertel want die kerk slaap, hulle sit in speel hier buitenkant, hoor het ek vandag vir jy, kyk hoe gaan het in ons kerke, my liewe broer en sister, ek vra mooi vandag, dis tyd om eerder stil te wees en te begin terugdraai na die Here en te hoor wat God in jou hart vir jou sê. Dis te staaf en bevestig en te doen wat die Here vir jou sê. Dis baie belangrik. Hier is soveel mense, hier is soveel valsheid hier buiten. En Jesus het jou gewaarsku in Matteus 24:24 dat al valse Christus sal kom, valse profete. Die Bybel sê, hulle sal selfs die uitverkorenes van God probeer mislei met allerhande wonderwerke en tekens. Maar hulle sal dit nie reg kry nie, want as jy God ken, jy hoor sy stem, jy maak hom deel van jou Bybelstudie, van jou gesin, elke tree wat jy gee, sal jy weet wat wag, jy sal weet waarom te gaan, en weet jy wat die lekkerste van alles? God sal jou beskerm. Alright, jy hoef jou vertroue in elektriese drade, en hoë mure, en kanone, en gewere, en allerhande veiligheidsgroepe te plaas nie, want as God jou bewaar en beskerm, want sy bloed oor jou is, en die engele van God beskerm jou, hy is die muur van vuur om jou perseel in jou huis, jy hoor sy stem, hy is deel van jou huis, hy is die fondament, riglyn en kompas van jou huis, as hy vir jou is, wie kan teen jou wees? Nooit, daar kan niks teen jou wees nie, my raad vandag aan julle, gaan soek die stem van die Here op, dit is my raad, respecteer julle regering, en respecteer die gesag wat bo ons gestel is, en begin bid vir mekaar, en draai terug, begin bekeer, dit is tyd om vir God al die ag en eer te gee, te bekeer, en aan hom al die loof en eer te gee, te bekeer, terug te draai na hom toe, my liewe broer en sister, as ons dit nie gaan doen nie, gaan alles in hierdie land nog meer en meer erger raak, meer en meer erger raak, en ek weet vandag, as ek hierdie voice nou neersit, gaan baie mense, jou moontlik nie wil luister nie, baie mense gaan het aflag, jou moontlik een paar keer aanstuur, en dan is het verby, ek sê vandag vir jou, die grootste fout wat jy in jou leven kan maak, is om hierdie ding te laat wegwaai, want dit is waar die resept van oorwinning lê, dit is waar die resept van deurbraak tussen volke en nasies lê, dit is waar die oorwinning van ons land lê, die vrede, die voorspoed wat ons bid, waarvoor ons wens, die uitkomst, kyk hoe droog is dit hier buiten, kyk hoe vrek die diere, denk jylle dit is normaal, aan die een kant wil ons die hele plek vol hardloop en aanjaag, met trokke gras aanry en voer aanry, ons wil water aanry, ons wil alles doen, jy sien, ons wil Godse werk doen, ons wil Godse werk doen, ons probeer self God speel, vertaai, ons wil self voer, ons wil self water, ons wil self probeer God speel, en meneer wees hier buiten, Dis dit. Vertel, as ons die water, dit hier na boor ons, dat we boor ons gate vir water. Vertel, daar waar die kaap leegtap het, maak ons sout aan legte vir water. Vertel, ons roep nie na die Here nie, weet jy, ons word vermoor en dood en verkrag en allerhande goed hier buiten, maar weet jy wat, ons gaan soek ons hulp op ander lande, by ander wereldleiders, by ander regerings. Ons gaan soek jy ons hulp by God, maar weet jy wat, ons wil God speel. Ons wil besluit wat is reg en verkeerd. Ons wil besluit wie word ryk en wie word arm. Ons wil besluit wie die land gesteel en wie die land nie gesteel. Ons wil besluit wie gaan hier bly en wie gaan waai. Vertel, ons wil God se werk doen. En ek kan vandag vir jou sê, weet jy wat, aan die een kant probeer ons al God se werk doen. En weet jy wat, aan die ander kant sit ons so na die kerkbanke vol, ons is Christene. En weet jy wat, ons dien die almagtige God, wat hemel en aarde geskaap het, wat wolke by mekaar kan trek, en reën kan gee, wat kan voorsien, moontlik voorsien, ons God, is die God wat reën kan gee, en weet jy wat die probleem is, ons veg in ons eie krag,
Ons soek ons eie eer. Ons doen wat mens wil en nie wat God wil nie. Daar is 'n doel en 'n rede, my liewe broers, as jy hier klaar is, gaan lees Deuteronomium 28. As jy verstaan hoekom hierdie land lyk soos hy lyk. Kyk hoe hoer die kinders rond. Kyk hoe drink hulle, kyk hoe suip hulle, kyk hoe hulle in dwelm vasgevang. Kyk hoe liefdeloos is mense hier buite. Kyk hoe korrup en bedrog. Jy kan niks en niemand vertrou hier buite, want niemand is opreg nie. Almal is uit om mekaar uit te byt. Weet jy wat, niemand worry oor 'n ander ene nie. Kom ek vertel jy, staan saam met my vandag op Tafelberg en kyk jy saam met my na Suid-Afrika en dan sê jy vandag vir my of jy die Heilige Gees in hierdie land kan sien. En as jy kan omdraai en jy sê vir my Koert, ek sien die Heilige Gees in hierdie land, wil ek vandag vir jou sê jy's 'n leenaar. Want hier's groot probleme in hierdie land, my liewe broer en suster, groot probleme. En kom ek vertel jy iets, wil jy hoor waar sit die probleem? Die probleme lê binne ons kerke, onder wit brein en swart. Dit waar die probleem lê binne ons kerke. Want weet jy wat, as die kerke gesond is en ons staan saam en daar is een leerstelling waar ons opgaan en God se krag, sy woord, het krag wat hy dra. Daar word sondebelydenis gedoen, daar word bevryding gedoen. Mense kom in suiwerheid en heiligheid, hulle word van die duisternis tot die lig verlos en bevry. En sy jy aan 'n land sien. Dan sal die mense vir 'n slaap begin God se stem hoor. Daar is 9 gawes van die Gees. Dit sal begin uitgeleef word. Waaroor gaan ons kerke? Een persoon wat voor in die kerk staan en die res sit en luister, eet 'n stukkie koek suster en 'n koffie en daar gaan ons. Al 9 gawes van die Heilige Gees moet binne jou kerk manifesteer, my liewe broer en suster, anders is daar 'n probleem. So waar is wat daar God in die hemel is? En weet jy waar staaf en bevestig het? Gaan lees dit in jou eie Bybel. Gaan lees dit. Al daai gawes het gaan manifesteer. Siekes is genees. God kan elke siekte, gebrek en kwalie buite genees. Dit is hy, die God wat ons dien, wat blindes laat sien, dowes laat hoor, verlammes laat opstaan. Dis ons God wat dooies wakker maak. Dis ons God wat demone deur ons uitdryf, uit mense uit. Dit is God wat die egte suiwer evangelie deur ons, deur sy Heilige Gees, na die wêreld toe bring, na die armes toe bring hier buite. Ons God, die God wat ons dien. Maar ons God is kragteloos. Ek het al deur my oë gesien hoe maak die Here kanker mense gesond, my eie oë. As die mag in my hand was, het ek klaar vir julle hoeveel name, hoeveel foto's gewys, maar dit is nie in my hande want ek kan nie net maak wat ek wil hier buite nie. Deur te hardloop almal mos vir enige iets hof toe. En dis hoekom ek die Here altyd vra om my deel te maak, vir my te sê ja of nee, moet ek dit plaas, moet ek dit nie plaas nie, is daar seën en vrug? En weet jy wat, op die einde van die dag sit ons in kerkspeel hier buite. En Satan ruk ons uit mekaar uit. Hy verskeur ons kerk uit mekaar. Hy skep soveel verdeeldheid. En dis nie 'n vrug van die Heilige Gees nie, my liewe broer en suster. Die woord sê, luister mooi, ek sluit af. Luister mooi. As jy jou broer sien sondig, as jy 'n probleem het met jou broer, as jy sien 'n persoon is nie reg volgens die wil van God nie, gaan praat een kant met hom. As hy nie wil hoor nie, vat 2 of 3 getuie saam met jou. As hy nog steeds nie wil hoor, vat hom na die gemeente toe, na die kerk toe. As hy nog steeds nie wil luister, die behandel hom as 'n heiden, dan wil hy nie luister nie. Maar ons kan nie sondes kom sit en goed praat en aflag en sê, hippie, kan jy alles onder genade, ons vee alles onder die matte, moenie worry nie, daar is genade. Weet jy wat, my liewe broer en sister, as ek daai leerstelling moet glo, kan ons mos al die Bybels in Suid-Afrika op een hoop gooi. Ons gooi dit daar in Bloemfontein op een hoop, en ons steek dit alles aan die brand. Want almal gaan hemel toe. So ek kan almal met my pa seks sê, ek kan met my ma seks sê, ek kan met 'n hond seks sê. Ek kan steel, ek kan moor, ek kan verkrag, ek gaan hemel toe. Om die waar sê, ek kan tot 'n satanis ook wees, ek gaan hemel toe. Hoe absurd, belaglik is dit nie, om daai leerstelling te glo nie. My liewe broer en suster, die Here het vir die vrou gesê wat op owerstel betrap is, gaan uit en sondig nie weer nie. As jy hier klaar is en jy klaar Deuteronomium 28 gelees, dan gaan jy om, dan swaai die Bybel oor na 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Dan gaan sien jy wat die Here daar skryf, wat sê die woord van God. Hoekom het God Jesus hiernatoe gestuur, na aarde toe? Wat het hy hier kom maak? En dan sien jy wat die Bybel vir jou leer. Hoe sien jy of 'n mens Jesus binne hom het, en of hy Satan om binne hom het? Daar sê die Bybel klaar, hard en duidelik uit die woord van God, dat jy gaan nie, ek kyk na 'n persoon, ek kyk hoe hy praat, hoe hy optree, het hy respek vir God en sy woord, hoe behandel hy ander mense, hoe praat hy? Ek kyk na daai vrugte in jou lewe, dan weet ek klaar, wie is binne jou? Is God in jou, of is Satan in jou, of is ietsie van alles binne in jou? Verstaan jy? Verstaan jy, wat baie mense die Heilige Gees ontvang, maar is vasgevang in sondes.
verstaan my punt baie, baie mooi. En dit wat ek vandag vir jou sê, jy weet wat, jy sal nooit weet wat die waarheid, as jy dit met God kan staaf en bevestig nie. Mag die Here allemaal ontvanklik maak vir die woord wat ek vandag na julle toe bring. Ek weet ek het hard en duidelik gepraat, hard op die man af. Dis wie ek is. En ek vat gesag en autoriteit. Ek vat verantwoordelikheid vir dit wat ek profeteer en wat ek praat. Maar weet jy wat, net soos jy, wil ek ook graag hemel toe gaan. Maar jy weet allemaal vra, hoekom lyk ons land so? Hoekom gaan dit so? Wat gebeur? Weet jy, ons wil allerhande mense beskuldig. Van EW de Klerk tot Mandela, ons wil allemaal die skuld gee. Behalwe ons self. Jy sien my liewe broer en sister, ons kan sien hoe word ons vermoor en verkrag en verdruk en besteel en al die BE's en regstaande aksies, ons sien hoe word ons gehaat en allerhande leuen wat gebeur. Weet jy wat? Ons kan sien hoe omstandighede wat ons in is. Maar nie een persoon vra vir die Here hoekom het hy dit toegelaat nie. Jy sien ons lyk om vingers te wys. Maar niemand vra hoekom sit ons in hier, hoekom die Here toegelaat dat ons in hierdie situasie is. As die apartheidsregering, as die manier hoe ons daar gelewe dan so perfek was, alle was so reg en perfek in die oë van God, hoekom die Here dan toegelaat dat ons sit waar ons vandag sit. En ek praat hier van wit is, bruin is en swart is nie, want almal ly daaronder. Ons almal ly daaronder, kyk hoe lyk die land, alles is vrot, besteel en korrup en alles is vervlenters en jy kan nergens gaan nie, want anders word jy aangeval. Die plek is vuil en sif, kyk hoe lyk ons riviere, kyk het niks werk hier buiten nie, alles is in die grond in gery. Nou vraag ek vandag vir jou, hoekom sal die Here dit toelaat? Ga vraag vandag vir jou een vraag, as ons dan so perfek was, soos baie mense redeneer, hoekom die Here dit dan toegelaat? En het help jy draai om jy sê, nee, ons is verraai nie, nee. Kom ek vertel jy, niemand sal iets op aarde kunnen sê, die hemel uit aan hom gegeet, daar is een doel en een rede, en weet jy wat, die antwoord ons al hierdie dinge, is baie dieper as wat die gewone mens op straat ooit kan dink. Kom ek vertel jou iets, daar is een doel en een rede hoekom ons sit waar ons sit, omdat ons mense in sonde gemakkelijk geraak het, ons geniet hierdie heidense wêreld, kyk hoe lyk het op Godse Sabbatdag hier buite, en kyk hoe lewe ons, ons geniet het hier buite, weet jy wat, as jy die Sabbatdag in Godse tyd voor Jesus Christus kom het, as jy die Sabbatdag onheilig het, het hulle jou doodgegooi met klippe, wat doen ons vandag? Ons geniet ons self, nog meer rugby, nog meer restaurante, nog meer shopping mall, wat geld is ons God, ons het geen respect vir ons God, die glad nie, ons heilig nie Godse dag nie, maar weet jy wat, as ons aangeval en vermoor en verkrag word, dan wil ons sit en heil en vra waar is God, dan wil ons God laat, ons wil omvloeg, ons wil opstandig raak teenoor God, dan ons bring het oor ons self. Tyd vir terugdraai na die Here toe, dis my woord vandag, baie dankie vir allemaal wat geluister het, mag die Here allemaal ontvanklik maak, mag die Here kunsmis en saad, en water op hierdie saad gooi, en mag jy die lande inoes, as jy saad ryp is, my liewe broer en sister, ek pleit vandag by julle, moet nie net hierdie voice nou neersit, en vergeet van hom nie, klim in, gaan doen self onderzoek, dis wat ek pleit, wat ek vraag, weet jy wat, jy kan achter enige persoon aanloop wat jy wil, of hy nou wit, pink, pers of swart is, of hy Afrikaans, Engels, nou soet of Zulu is, of hy ikoon is, of hy die priester is, of hy die dominee is, of hy die president is, al wat ek pleit vandag by jou, hoor mooi wat ek vir jou vraag, toets die woord met die woord, ga vra in jou gees, in jou hart, kry die leiding van die Here af, dis al wat ek vra vandag, dis al wat ek vra, is kry die leiding van die Here af, dat die Here staaf en bevestig die Here, of die Here daai persoon opgestuur het as leierskap, want weet jy wat, as jy jou Bybel reg verstaan en reg lees, waarskie die Here jou, dat volke en nasies, teen mekaar in opstand sal kom, en die tye voor Jesus Christus kom, koninkryke sal teen mekaar in opstand kom, volke, nasies, sal teen mekaar in opstand kom, en ek kan vandag vir jou sê, dit kom my liewe broer en sister, Jesus Christus het geprofeteer, en as dit wat Jesus Christus geprofeteer het, nie waar word nie, dan beteken het, Jesus Christus het gelieg, en beteken dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie, ek sê vandag vir julle, dit gaan gebeur, en jy wil nie aan die verkeerde kant, van die woord van God staan, jy hoor wat ek vandag vir sê, die woord sê, 2 Petrus 3 vers 9, sê die woord, dat God stel nie sy beloftes uit, hy wil graag hy, dat allemaal bekeer, en laat niemand verlore gaan nie, hy het alles en allemaal geskapen, my liewe broer en sister, ieder en elk van ons is van kostbaar en belangrik, maar terwyl ons na leens luister, en dier valse leerstellings, en halve ware bedien word hier buiten, terwyl jy soos afkop hoenderkie hier buiten rondhaarkoop, en self dink jy is God, en jouself mislei, en achter ander mense aanhaarkoop, het jy een probleem,
Hoor wat ek vandag, ek sê nie vandag vir jou luister na Koert nie. Ek sê vandag vir jou, kry jouself in suiwerheid en heiligheid voor die Here, dat jy God se stem in jou hart kan hoor. Dan doen jy wat die Here vir jou sê, die Heilige Gees. Ek sê vandag vir jou, jy moet God se stem kan hoor. Jy wil nie wanneer daai trompet blaas en Jesus Christus kom af, voor God sit en hakel nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Die woord sê, daar gaan 'n geween en 'n geknerf van tande wees. God sal nie teen sy eie woord in opstand kom nie. So die tyd van speel is verby. Trek die handbriek op en begin het vergeet van hierdie gejaagde lewe en geld en die een wat beter as die ander een en die een met die mooier groter huise en alles. Begin terugdraai na die Here toe. Soek die koninkryk van God op. Ek pleit vandag tot by julle. In die naam bo alle name koning Jesus Christus. En ja, ek vat volle verantwoordelikheid vir elke woord wat gespreek is hierso in Jesus Christus se naam. Wees geseend in die Here Jesus Christus. Amen. Goeiemôre almal. My naam is Koert Jordaan.